So hierdie plaas wat ons vandag op is, het eintlik 'n residensiële eiendom. Maar hier is nou nog net so 'n bietjie footage van. So hierdie was eintlik die hoofplaashuis gewees. Okay. Lekker swembad hierso. Alles hier om die 400 jaar ou boom. So hier is natuurlik 'n baie mooi view. Ja, groot honde. Nou, hierdie jaar gebou, okay. Eerste. Die 3 slaapkamer, 2 badkamers. 2 badkamers. Okay. Daar is sy pomp. Okay. Hy trek so 48 spreiers. Okay, so jy kan net alles mooi sien hier, so oop plan. Lekker stoepie. As hy. Hier is ook 3 aircons in die huis. Lekker swembad, daar's 'n aftak langs die swembad. As hy. So hier is ons nou by nog 'n plaas vandag. Ons begin, hierdie is nou ingang na die plaas toe. En ja, ons ry hier langs 'n mooi denneboomlading af. Die rit hierdie kant toe is langs, die gaan deur velde, koringvelde en allerlei boerlande en sulke goed. Waarheen vat die GPS my? Lyk my hier gaan ons, hier is 'n boorgat, is dit nie, 'n kragboks. Het lyk of mens hier in die middel van niks en nêrens is nie, maar is eintlik hier so in Rustenburg se area. Hier so regs kyk, dan kan mens die berge sien. Jy is redelik naby aan die berge. Bietjie van 'n grondpad, maar jy kom net so om die draai en dan hier so is ons by die ingang van die plaas. So hierdie plaas wat ons vandag op is, het eintlik 'n residensiële eiendom. Huise en flats en goeders word uitgehuur op hierdie eiendom. So ja, hier is ons. Ons kyk bietjie wat hier aangaan vandag. Lekker groot hond wat hier is nou nog net so 'n bietjie footage van hoe ek nou deur die plaas gaan. Okay. Hier is nog. Lyk my is 'n redelike groot eiendom, is eintlik 2 eiendomme, hele paar hektaar. En die eienaar het gereël dat al die huise oop is vandag, so ons kan nou ons video's kom maak, kyk na alles vandag. Wees slim, skryf in. Okay, hier is 'n mooi groot doringboom bo. Is daai met die geel blomme. Is vir my altyd so pragtig. En lekker hoe is dit? Tuin wat min wind, min water nodig het. Okay, so hier gaan ons nou hier na die eerste huis toe. Okay, so groot leefarea. Met 'n oop plan kombuiskaste. Okay, so 'n eilandcounter. En dan as ons nou hier links gaan, is dit nou die eerste een kamer. Okay, die plek is besig om uitgeverf te word. Hier is nog 'n kamer met 'n lekker groot kaste. Okay. Tankie. En dan ja, hier is 'n badkamer met 'n bad, toilet. Okay, kas om goeders te bære. En dan as ons nou hier verby deur die kombuis kom, dan kragboks daar in die hoek en dan hier is ons ook nou 'n kamer. Met sy eie kaste en dan so 'n stort en toiletarea. Okay. Ja, en dan ek dink hier is nou net nuwe huurders hierso in. Ek wil dit trek binnekort in. Ja, en dit is dit vir die eerste huis. Okay, en hier is nou die agtertuin vir hierdie huis. Lyk my daar is 'n tipe van 'n stoorarea. Ek weet nie wat's hier in nie. Ja, lyk my is net 'n stoorarea. Ek dink daar was dier ook op die daar in op 'n stadium. Lekker groot boom. Okay, en lekker groot oop area. Waslyn. Ja. Okay, hier is nou die voortuin van die tweede huis. Wat doen jy, Boeddha? Is jy al toe? Okay, hier is nou die een slaapkamer. Groot kaste aan die een kant. Okay, en dan ja, nog kaste aan die ander kant. Lekker groot en oop. Okay, so hier het ons so scullery half. Okay, pak jou kos en goed is hierso en 'n lekker groot kombuis met 'n eilandtafel hier in die middel. Wat my gunsteling. Okay. Okay, hierso so sonkamer. Okay, lekker groot vensters en deure aan die een kant. Hey Johannes. En dan as mens deurstap, is hierdie badkamer, stort, toilet. Okay. En dan as mens buitentoe stap van hier af, dan het jy so 'n klein een slaapkamer flat. Ek dink nie ek kan ingaan nie, maar ek kan kyk of ek om kan gaan. So ja. Ja, so lyk my hier is bietjie werk wat gedoen moet word hierso. Maar ja, die plek is hier. Okay. En dan hierso so groot afdak. Okay. Kyk eens nou wie hier deurkom. Kom ons nou weer hier deur die kombuis. En dan kyk, hier is in die leefarea, sitkamer, leefarea. Okay, wat aan een link. En dan kan ons hier deur die gang afstap. Hier is die badkamer en dan gaan ons maar weer die kant hier. Okay. So dan, nou hier is nog 'n badkamer. Wat is die? Daar is die. Okay, hier is nog 'n slaapkamer. Ah, hier is 4 slaapkamers. 4 slaapkamer. Okay, ja, dat is lekker groot. Ja. Het julle die huise gebou self of? Ons het die plek daar jare gekoop met die huis op. Met net die huis gewees. Hier is ons nog 'n deur wat uitgaan op hierdie stoep ook. Okay. So hierdie was eintlik die hoofplaashuis gewees. Okay. Okay, het eintlik lekker stoep. 30 jaar terug. Okay. Okay, hier is nog 'n kamer. Okay, aircon, werk die aircons of nie? Alles werk, al 3 in die huis werk. Okay. Nog een. En dan ja, nog 'n kamer. En al die kamers het lekker groot kaste, hè? Mm. As hy. Okay. Okay. So hierdie is die stoep wat daar by die deur uitkom en dan lekker afdak en dan hier van die afdak lekker swembad hierso. En lyk my daar's wat se avobome wat aan die ander kant van die tuin is ook. Okay. En dan as ek nou so deurstap, is 'n Ja, hierdie huis het 'n lekker groot tuin. Okay, elke area het besproeiing. So jy weet, hier is genoeg besproeiing om te maak wat jy wil en jy kan water gebruik. En dan hier is 'n rondaalhoekie waar iemand ook bly. So is dit 'n enkel kamer met dan toilet en badkamer goed in. En dan hier is ook 'n paar vrugtebome hier agter. Dink my lyk my soos guava. Okay, en dan hier is dan hoe die huis lyk van hierdie angle af. Daar is 'n vyeboom. So ja, hierdie was eintlik so, soos ek vroeër gesê het, hierdie was die oorspronklike plaashuis. Is 4 of 5 avobome. Ja. Lekker rustig hier. Dis nou maar hierdie is by 'n jaar. Yes. Maar nou hulle sê ze geïmmigreer Amerika toe. O, okay. En toe het hulle ook aansoek gedoen. En toe kom hulle nou deur. O, okay. Ja. Maar dis 'n moeilikste reis van. Ek daai mens het uitgetrek. Ah. Laasweek Dinsdag. Donderdag, raai ons het klaar dit deposito betaal. Okay, so nee, dit ja, dis vinnig. Is vinnig. Ja. Ja, dit was gaan so 6 wees om my stam te gaan. Ah, ja. As jy nou net 'n stoortjie, as ek net die nuwe skaal net opsit aan die. Ons stop vir 'n reach. Okay. So stoorplek hierso. Ja. Stoorplek daai kant. Okay. En dan alles hier om die 400 jaar ou boom. Ja. Okay, hier is nou na die volgende huis toe. Okay, en oh. Hier wil die honde nou beklei. So hier is natuurlik 'n baie mooi view. Ons verkoop die karavaan nog. Hy word nou mooi, nee. Ja, hy kop. Ja, groot honde. Nee, ek kom aan. Jy moet net vanaf. Kom maar net en sien nie, sien nie. Hallo Mufasa. Jy moet Mufasa, né? Ja. Mufasa. Ook 'n mooi kleur aan hom. Okay. Kom hier. Sien op die kant kom hy bietjie af. Maar dis nou hoe lank al? Kom ja. 2 jaar. Ek het hom uitmekaar uit ons gestrip. Hoe het jy? Ja, ek kom met eers gaan. Ja, ek het hom Willem hulle gee vanaand sterrels vir my. Dan is hulle klaar. Maar Willem hulle trek hulle almal uit. Hulle gaan ons Australië toe. Hulle papier is Vrydag goedgekeur. Hulle vlieg môre. Maar net jy en daai huis, daai mense trek eers die naweek in. Daai nuwe mense daai kant. Waar lê jy? By Maritjie. Ja, ek stap op private kant. Maritjie Cousins. Okay, so hierdie een en daai een is dieselfde. Daar's 'n flat, twee flats wat nog identies is ook. Okay, en is hier mense wat nou hier bly? Okay. 'n Mooi grasperk. Hier nou. Nou, hierdie jaar gebou, okay. Eerste hier. Lekker. So jy sê, hoeveel huurders het jy nou op die oomblik? 7, 8. 8? Ja, nou okay. Bly een, ja. Hey jongens. Soos hierdie ander kant lyk presies dieselfde. Okay. Want jy sommer net saam met ander in deurstap. Okay, is reg so. Yes. Ek sal hier buite in broodjies. Sap. Okay, so hier is lekker leefarea hierso. Hey. En kombuis. Okay. En dan sitkamer. Kan ek maar deurstap? Ja, jy kan maar deurstap. Dit is 'n kamer hierso. Oh, okay. So. Ja, is nou ons nou besig om te pak en so. Ah, okay. Nou, een kamer. En dan badkamer en stort. Okay. Alles nuut gebou. Hier is nog 'n kamer. Okay. En dan die hoofslaapkamer. Okay, lekker. En hy het ook 'n badkamer hier, as jy hier omgaan. Bad en toilet. Okay. En dan moet ons hierdie kant omstap. Kaste hierso. Okay. En dis dit. Dis dit hier. So drie slaapkamer, Twee badkamer, twee badkamers. By soekkamer, eetkamer, dubbel afdak. Okay. Ja. Okay, ek gaan net gou 'n draai om sommer buite. Ja, stap hom maar reg. Ja, Okay. die draadskop het die kan, maar jy kan om die ander een gaan loop as jy wil. Okay. Okay, so hierso, jy sien so langs hierdie huis is nog 'n huis. Okay. En dan hier bly ook mense, is identies aan hierdie huis. Okay, jy sien hier is nou nuut gras geplant. Okay. En dan daar is nog 'n fondasie. Okay. Daar is sy pomp. Okay. Hy trek so 48 spreiers. Okay, en hoeveel boorgate het julle op? Het Drie. julle drie boorgate Ja, op die twee plaas? toegerus. Okay. Moer baie water. Okay. Almal kan spuit doen wat hulle wil. En fucking mal gaan. Okay. Dis ook 'n aircon hierso. Okay, lekker stoep. 'n Bietjie groentetuin hier langs aan. Hallo. I like this. Dis nou maar hard te bekom hier. Ai ai. O, okay. Ja, is mooi. Hier is uitgeskiet. Dis maar jy weet, die kombuis is wat so 'n eiland in die middel het is die beste dink ek. Hy. Okay, so jy kan net alles mooi sien hier, so oop plan. Maar ek is dit lekker kombuis hier, ja. Ja, dit is 'n nice kombuis. Okay. Wat maak die hondjie? Okay, dis die kamer se kamertjie. Okay. Ekskuus, ek gaan jou pad. Nee, is right. Ek Ek ry kom nou, moenie waar nie. Daar so. en dan Hierdie is die onderste slaapkamer. okay, lekker. Okay, seker. Sy badkamer. Okay, so hy bad, toilet, stort, alles. Yes. Okay, dan hierdie latte bo. Dis iets anders daar, né? Ja, is nice. Is bietjie so 'n cottage vibe, jy weet. Ja. Okay, so tweede verdieping gaan ons gou op. En dan grasdak. Okay. Lyk hier is die kinderkamer. Okay. Hier nog 'n kamer. En dan nog 'n badkamer ook. Okay, so al die mure hier bo is daai kort muurtjies. En dan onder die groot hoof grasdak. Lekker koel hier binne. Okay, Stoep. okay, lekker stoeparea, braai, Daar stap jy in jou garage. stap in die garage en jy hoef nie nat te word as dit reën nie. Kom, lekker groot erf. Okay, ja. Watertank. Mooi bome. Sien jy daai sementslab wat daar gegooi is? Ja. Dit was nommer 3 huis wat ek wil gebou het. Okay. So hy slaap fondasies op, sementblad, alles. Maar ek gaan hom nie nou bou nie. Oh, hy is baie braaf, hy is baie. Kom. Kom baba, kom. Seentjie op en jy weet hulle bly in die kampe. Ja. Kom ons ry nou so, dan mis ons die paving neer, dan gaan ons gou daar in. Okay. En dan gaan ons gou daar my huis in. Okay, nee, is reg so. Ons gaan sommer net in die een gaan. Dis soos 'n boek wat jy so toevou. Dis presies dieselfde. Okay. Kaste fucking alles. So jy het twee van hierdie eenhede ook. Ja, dis twee langs mekaar. Okay. Dis soos 'n duplex. Okay. Cool. Nou gaan hulle bly hier, so jy sien ons moet ons los. Okay, ja, so hierso mooi grasperk, paar huise langs mekaar. Daar is die besproeiingsdam. En Ja. So hierdie twee eenhede teen mekaar soos 'n duplex. Ons gaan nou in die een ingaan, die ander een lyk dieselfde as die ene. Lekker stoepie. Uitkyk op die tuin. Ek het jou pad uitkom en jou fotootjies. Dis reg. So ja, oop plan, leefarea. Kyk, kombuis. Lekker counter hier tussen. Kyk, daar is kaste, oond en stoof, ekstraktor. Kyk, as ons nou hier deur stap, Badkamer links. Badkamer. Badkamer. So, bad, toilet. En dan hierso slaapkamer. Kyk, met sy kaste. En dan net reg langs hom is daar nog 'n kamer, kinderkamer. Ja, so twee slaapkamerhuis. Sien kom. Kom. Klein, rustig. Okay. Like and subscribe to this YouTube channel for more. Libby out. In hierdie dam is tilapia. O, okay, ek sien hulle. Daar. Ek weet nie of julle kan sien nie. Die klein swart vissies. As hy. Okay, nou is 'n groot, so langwerpige stoor. Alles allerlei dinge daar binne. Ek gaan nie eens ingaan nie. Okay, en dan hier kom ons nou by die huidige hoofhuis waar die eienaar bly. Nou wil parkeer hier so, want ek so klein workshop hier binne wat ons sluit. Okay. Dis die res van die droppers wat ek uitgehaal en gesteel het. Ja, so net dit. Okay, so al jou stoorplek, alles hierso. Ja. Okay, nice. So, weet ons is veilig. Ja, as ons so twee op hom begin ry. Okay. As dit so warm is en die kar draai, dan gaan hom. O, okay, ek sien ja. Ok, hier is die famous lang gang. Okay. Ja. Vrieskaste, wasmasjien, you name it. Alles. So jy het hierdie aangebou, hierdie was die huis aan die linkerkant en toe bou jy. Hier was 'n dak, ek het hom net toe gaan toebou. O, okay. Yes, ja. Dan kom ek gewys by die dak af. Maar is 'n lekker area vir al jou, soos jy sê, vrieskaste, wasmasjiene. Yes, altyd die pad uit. Niks is in die binnehuis nie. Hier is die daar area. Okay, lekker. Okay, so daar tafel, sit area. Tafel dan met my jagraam se stoel en skietkussens is okay. Daar opgebaar. Pooltafel, bar, lekker countertjie. Ja. Okay, en dan hier gaan jy nou uit na die swembad toe. Uit na die stoep toe, ja. Kan hy oop? Nee, want daar is so vas. Ek so bang hulle kom daar in. O, okay. Ek het hom gewait. Jy kan na onder deur kan of jy kan buite omloop ook. Ja, ek gaan die swembad afneem, maar ons kan van buitekant af yes. Die foto doen. Okay, so dit moes eintlik nog 'n badkamer geword het. Okay. Ons is net twee in die huis, hoekom net drie badkamers? Yes, dis bietjie baie. Ja, daar is die hoofslaapkamer wat hier uitloop. O, okay. Yes. Okay, so leefarea, groot ekstra nog leefarea, kombuis. Okay. Kroeg en wat ook al. Okay. Okay, gaan maar net so hier omstap. Ja, stap. Okay. Okay, daar is nog 'n deur na buite toe. So is 'n stort en 'n bad in. Okay. So jy sien so. Stort en 'n bad. Yes. Dan sit sy toiletjie een kant. Hier is 'n 3 slaapkamerhuis. Okay. Hier is ook 3 aircons in die huis. Ja, kan voel is lekker hierso. Okay, nice. Ja, ons is besig om te reis. Ons weet nie waar al die goed moet kom nie. En hier is die hoof slaapkamer met sy badkamertjie aan. Okay, lekker. Yes. Met jou CCTV. Alles. Okay, en badkamer. Ja, dis nice, nee, koffietafel die oggend, ek nie vorentoe te gaan nie. Okay, lekker. En jou yskaste is ook hierso. Yskaste is hierso. Ja. Nice. Kom ons nou uitstap na die swembad toe. Lekker swembad, daar's 'n aftak langs die swembad. So hier kan mens nou lekker chill, maak wat jy wil. So 'n fontein. Okay, lekker groot swembad. Okay, en dit is nou die plek. So 9 eenhede en waarvan die eienaar in een bly. Ja, hierdie eiendom groot passiewe inkomste wat die eienaar kry. Hier is mense wat werk en omsien na die plek. Alles kameras en daar's water en boorgate, elektrisiteit. Ja. Hier naby Rustenburg omgewing. Buiten die huise wat die plaas nou hoofsaaklik voor gebruik word, is daar baie grond wat gebruik kan word vir enige boerdery of nog aanbouings, enigiets dit. Het is rustig hierso. Is mense is nie stoksiel alleen nie. Jy weet, so is naby die dorp. So is altyd 'n pluspunt. Kyk hoe staan hy hierso. Hoe mooi is dit?